Goeiedag gemeente en baie welkom by die afkondigings van die week. Ons het jou hulp nodig. Ons het mentors nodig. As jy behoefte het om deel te wees van familiebediening en as 'n mentor of 'n groepleier te kom dien, asseblief skakel vir my. As jy by Koningskids wil inskakel, skakel vir Erika. Ons het jou hulp nodig. Ons gaan nou geleentheid gebruik om na getuienisse te kyk van mentors wat huidig daar dien. Hallo, ek is Anyn, ek is die graad 1 mentor. Ek love dit om 'n mentor te wees, want ek beleef God se werke deur die oor van 'n kind. Môre julle, ek is Arika van Wyk, die graad 2 en 3 se mentor. En ek wil vandag vir julle kom vertel wat dit vir my beteken om 'n mentor te wees. Dit is baie spesiaal en 'n eer om die woord van die Here aan elke kind oor te dra. Te sien hoe hulle geestelik groei, die vreugde op hulle gesigte en hoe hulle die Here loof en prys deur te sing en te dans. Ons as mentors groei saam met elke kind en ons geniet dit vreeslik. So kom wees deel van ons mentorsgroep by die Koningskids. Ons sien uit om elkeen van julle te ontvang. Mentorskap beteken vir my om geestelik te groei. Dit gee ook die geleentheid om goeie geestelike verhoudinge te bou met jong mense. Ek het die geleentheid gehad om die afgelope 5 jaar betrokke te wees by die graad 11 groep van hierdie jaar, die belydenisgroep van 2026. En dit was eintlik amazing om te sien hoe hierdie leerlinge of jong mense gegroei het in hierdie afgelope 5 jaar en dis 'n voorreg om deel te wees van dit. Om 'n mentor te wees vir jonk het vir my meer beteken as wat ek ooit verwag het. Dit was nie net om raad te gee nie, maar om te luister, teenwoordig te wees en 'n veilige plek te skep waar jong mense hulle self kan wees. Ek het gesien hoe hulle groei in selfvertroue, geloof en karakter. En terselfdertyd het dit my ook gevorm. Mentorskap maak saak omdat een persoon se tyd en omgee 'n blywende verskil in 'n jong mens se lewe maak. Dan gemeente het ons 'n toerusting inligtingsgeleentheid by die Kompleks Kampus. Op 2 Februarie 11:00 en 6:00 het ons Bybelskool en dan begin Veritas 5:00 ook by die Kompleks Kampus. Dan Dinsdag 3 Februarie om 6:00 begin ons Grief Share en ons Divorce Care begin om 7:00. As jy weet iemand het deur 'n verlies gegaan of ken mense wat deur verliese gaan, asseblief sê vir hulle hulle moet kom inskakel. Hierdie is 'n inligtingsgeleentheid oor hoe jy daarbey betrokke kan raak. Selfde geld vir die egskeiding. As jy self deur 'n egskeiding gaan of weet van iemand wat daarmee sukkel en graag wil deel raak van hierdie groep, kom join ons die 3de Februarie. Ons groeigroepe skop weer die eerste week van Februarie af. Daar gaan ook groeigroep materiaal wees wat handel oor ons reeks waarmee ons nou gaan begin. Dan gemeente wil ons baie graag al die onderwysers na die 8de Februarie erediens by die Kompleks Kampus om 9:00 uitnooi. Dit is Wêreldbiddag vir onderwysers. As jy 'n onderwyser ken wat nie deel is van die gemeente nie, bring hulle. Ons wil graag hierdie dag saam met julle vier. Ons kamp 2 keer in Februarie. Die eerste kamp is die 6de tot die 8ste Februarie. Dis die belydeniskamp. As jy iemand ken wat graag wil deel wees van hierdie belydenisgroep, asseblief gee my nommer vir hulle. Laat hulle my skakel. Laat hulle deel vorm. Ons is 'n lekker groot groep. Ons gaan omtrent 5 gemeentes wees, 75 graad 11 wat saam op hierdie kamp gegaan 6 tot 8 Februarie. Jy wil dit nie misloop nie. En dan die 13de tot die 15de Februarie het ons ons Koningskids kamp ook wat Erika gaan aanbied. Ek en my vrou en Erika se man gaan ook saam. Ons gaan 'n lekker span wees. Kom join ons daarvoor. Ongelukkig is daar beperkte spasie, so asseblief skryf nou al in, kontak vir Erika dat ons so gou as moontlik die getalle kan kry. Ten slotte het ons 11 Februarie om 9:30 by die Kompleks Kampus ons algemene vroue geleentheid. Kom word deel daarvan. Gemeente, jy moet 'n fantastiese dag verder hê. Ons sien mekaar in die erediens. Cheers.